Julle, hierdie is die 51ste take. Ek het nou net gesê dis die eerste take, maar julle gaan nie sien nie, want ek gaan hom nie nou record weer nie. So ja, is ek en Blue in April eerste keer in 6 jaar bymekaar en ons het die eer om bietjie mekaar se geselskap te wees en vanaand bietjie saam poetry te doen. So ja, hy is die 1 April, nee, Melkbos. 1 April Melkbos by Blessings Coffee Shop. Julle moet asseblief 'n draai maak as julle in die omgewing is. As julle nie in die omgewing is nie, wil ek net vir julle sê, moenie worry nie, moenie paniek vang nie, moenie stres nie. Julle gaan nog baie, baie van hom sien. So ja, as julle dit nie kan maak nie, moenie stres nie. So yes. As hy, ek hoop julle geniet hom. Daar was 'n poetry slam op die Breinbank en 'n paar dae later het ons hom weer verloor by die boom. Trek die gras oor die klipkombersrand soos 'n soet suiwer klank. Ek wag al lank, 'n week lank, 'n week in my lewe. Hoor hoe die hart klop as die son deur die wolke galop. Die mare tak is trots op die hoogtes van die bome. En daar waar die deur klop, 'n versierde soen wat hang aan die dak. Soos 'n klug wat wag vir volgende Desember, soos 'n roos, soos 'n lipstickmerk afgesmeer op my wang. Ek glo dit sal beter raak. Doen ons almal nie maar in ongeloof nie. Die gordyne was al maande toe en my hart het dit gekloof. Sal ons asemhaal soos klippe, ek haal klippe asem. Want jy het my bors toe gisterand jy soos 'n groot golf rusplek in die ribbe van my skouers kom soek het. Soos 'n sad song wat vreugde bring, meningloos, sonder troos, weerloos, word die woorde nagelaat. En ek vat ook maar weer in die nat laken, want jy weet, hierdie was nie maar net 'n rood